Op Woensdag 12 November lees ek vir ons uit Galasiërs 5 vers 22 en 23. En daar sê Paulus: "Die vrug van die Gees daarteenoor is liefde, vreugde, vrede, geduld, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Ons lewe deur die Gees. Laat die Gees nou ook ons gedrag bepaal." So gister se oordeenking het die teks gegaan oor die keuse wat ons maak om nie in ons en ander mense se skuld of sonde te bly ronddwarrel nie, maar om deur vergifnis telkens weer deur die Heilige Gees se leiding tot ander response gelei te kan word. Want ons is nuwe mense. En in vandag se teks praat Paulus in baie eenvoudige en praktiese terme met ons daaroor. In ons eie lewe domineer ons emosie en response wat daaruit voortvloei. En wanneer kwaad of ongeduld of frustrasie eers in ons opkom, kan ons nie anders as dat ons gedrag daardeur bepaal word nie. Verder is dit vir ons moeilik om ons gedrag te verander, omdat ons self ook nie insig en emosie wat ons dryf nie. Liefde, vreugde, vrede, geduld, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing is nie menslike emosies nie. Ons is self nie deur ons eie krag daartoe in staat nie. Waar kom dit vandaan? Paulus help ons om te verstaan dat wanneer dit oor ons lewe spoel, dit niks anders is as die Heilige Gees, as die Here wat ons kom ontmoet in die gegewe situasie nie. Dit is die teenwoordigheid van die Here wat ons sienings en gevoelens en gedagtes deursoek en ons uiteindelik tot ander response inspireer. Dit beteken dat indien ons wel in moeilike druk of vasgekeerde situasies kom, ons nie moet vashak by dit wat net buite ons gebeur nie, maar eerder op die manier waar die Here ons van binne kom beheers en verander. Wat God in ons oopbreek, vloei sonder enige moeite spontaan na buite. Wees dus daarin bedag hoe die Here jou vandag so kom ontmoet. Kom ons bid saam. Here, U Gees bring lewe waar ek dikwels leeg voel. Vul my vandag met U liefde, sodat ek met geduld en sagtheid ander kan hanteer. Leer my om vreugde te vind, nie net in die goeie tye nie, maar ook in die eenvoudige oomblikke van genade. Gee my vrede in my hart wanneer dinge onrustig raak en help my om vrede te dra na mense rondom my. Gee my geduld wanneer ek haastig of ongeduldig is, goedhartigheid wanneer ek dikwels kritiek wil lewer en goedheid wat nie net woorde is nie, maar dade. Versterk my geloof en getrouheid, sodat ek U bly volg, selfs as die pad swaar raak. Leer my sagmoedigheid, die krag om stil te wees wanneer ek wil beklei, en Here, gee my selfbeheersing, om nie deur my emosie beheer te word nie, maar deur U Gees wat in my werk. Amen.